Goeiemôre almal, dis Maandagoggend, dis die 31ste Maart, die jaar 2025 se lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber en vanoggend gaan ons 'n bietjie gesels oor benoudheid. Maar om bang te wees is eg menslik. Gelowiges het deur die eeue heen ook in die Bybel nie hieraan ontkom nie. Talle beloftes in die Bybel handel hieroor. As 'n mens bang is, kan jy weet dat die Here van jou weet. En hy beloof dat hy by jou is. Daarom mag jy nie vrees daarom mag jy jou vrees vir vertroue verruil. Gelowiges is nie bang omdat hulle op die Here wat baie groot en sterk is fokus nie. As mens besef ons dat niks is wat hulle in God se wil en krag nie kan verduur nie. Verlaat ons die vrees en dan glo ons in God. Halleluja. Kom ons lees hierso sommer in Genesis, die eerste gedeelte van die Bybel. Die verbond wat God met Abraham gesluit het. En na hierdie dinge het God die woord van die Here tot Abraham gekom in 'n gesig en gesê: "Vrees nie, Abraham, ek is vir jou 'n skild en jou loon is baie groot." Halleluja. Genesis 1 vers 15. Ek weet nie of ek dit gesê het nie. Dan gaan ons na Genesis 46 verse 1 tot 4. Jakob trek na Egipte. En Israel het weggetrek met alles wat aan hom behoort het en in Berseba gekom, en hy het offerandes gebring aan die God van sy vader Isak. En God het tot Israel gespreek in naggesigte en gesê: "Jakob, Jakob." En hy antwoord: "Hier is ek." Toe sê hy: "Ek is God, die God van jou vader. Moenie vrees om na Egipte af te trek nie, want ek sal daar vir jou 'n groot nasie maak. En ek sal saam met jou aftrek na Egipte, en ek sal jou gewis ook weer laat optrek, en Josef sal jou oor toedruk." Halleluja. Dan natuurlik Psalm 23 verse 4. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. Psalm 27 verse 1 tot 6. Die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe, vir wie sou ek vervaard wees? As kwaaddoeners teen my nader kom om my vlees te eet, my teestanders en my vyande, ja, myne, struikel hulle self en val. Al word 'n laar teen my opgeslaan, my hart sal nie vrees nie, en al staan 'n oorlog teen my op, nogtans vertrou ek. Een ding het ek van die Here begeer, en dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel, want hy steek my weg in sy hut in die dag van onheil. Hy verberg my in die skuilplek van sy tent, hy verhef my op 'n rots, en nou sal my hoof hoog wees bo my vyande rondom my, en ek wil in sy tent offerandes offer, saam met trompetgeklank. Ek wil sing, ja, psalm sing, tot eer van die Here. En dan natuurlik Josua, dit is die vyfde boek, vers 1 tot 9 sê, Josua 1 vers 9 sê: "Wees nie bevrees nie, want ek is met jou." En die Here sê daar dat hy die hele tyd met Josua sal wees. En dan Jesaja 41 verse 10: "Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou ook, help ek jou ook, ondersteun ek jou met my reddende regterhand." En dan die laaste ene, Psalm 50 verse 15 tot 23. "En roep my aan in die dag van jou benoudheid, en ek sal jou uithelp, en jy moet my eer. Maar aan die goddelose sê God: Wat vertel jy nog my insettinge, neem jy vir my verbond in jou mond, terwyl jy die tug haat en my woorde agter jou werp. As jy dief sien, geval dit jou by hom, en jou deel is met die egbreeksters. Jou mond laat jy los in boosheid, en jou tong vleg bedrog. Jy sit en praat teen jou broer, die seun van jou moeder beskimp jy. Hierdie dinge het jy gedoen, sou ek swyg? Jy dink ek is net soos jy, ek gaan jou straf en jou dit ordentlik voor oë stel. Verstaan dit tog, o God vergeters, sodat ek nie verskeer sonder dat iemand red nie. Die een wat dank offer, eer my, en die een wat op sy weg ag gee, hom sal ek die heil van my God laat geniet." Halleluja, tot sover. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, soms kom ons in benoudheid en ons is bang en vrees neem beet van ons, en Here, dan weet ons, as ons net rustig raak en ons stel ons gedagtes in hemelse plekke en ons vertrou op U, dan verdwyn die vrees. Here, dan weet ons U is met ons. U gee vir ons nuwe krag en nuwe sterkte om elke probleem aan te pak en te weet dat daar 'n oplossing, want U is ons God, U gee vir ons die oplossings. Here, help ons uit ons benoudhede. Here, ons weet dat die land en die wêreld is omtrent in 'n toestand, maar Here, U red elkeen van ons uit ons benoudhede en dankie daarvoor. Dankie dat ons net op U kan vertrou en U naam kan grootmaak, U naam kan aanroep en sê, Here, help. En ons weet U is daar. Halleluja. Seën ieder en elkeen in hierdie dag is my gebed in Jesus naam. Amen en amen.